Baie dankie, Abba Vader, vir nog een wonderlijke geleentheid wat ons het, Vader, om in die naam by mekaar te kan kom, Here, om ons week te begin in een plek waar U die focus is, Here. Vader, waar ons die begin van ons week vir U gee, Vader, waar ons U naam loof en eer en aanbid, Here. Here, ek wil weer eens vra dat die woord wat vanochtend gedien word, Vader, U naam sal groot maak. Vader, en ek wil vra dat U hierdie diens ryklik sal seën in Christus Jesus naam. Amen. Jong, het voel nogal snaaks om so in die middel van die kerk te sit. Het voel asof jy 'n klomp fariseers op my is wat my nou met klippe gaan gooi of iets. Right, eerstens, ek het ongelukkig nie vanoggend die nodige tyd om 'n omvattende opsomming te gee oor wat ek wil bespreek oor die volgende 2 weke nie. Net as ek 'n omvattende opsomming gee, gaan dit bietjie langdradig word. So, kom ek sê net die volgende. Soos julle nou al gesien het, die tema vir die volgende 2 weke sal wees verlossing, 'n gedagte of 2, of dan nou in Engels, salvation, a thought or 2. Alles wat ek gaan bespreek, het te doen met verlossing. Ek gaan praat oor die Bybelse definisie van die evangelie van Christus, want ons kan nie genoeg daaroor praat nie. Ek gaan praat oor die sekerheid van jou verlossing, en ek gaan praat oor God se plan van verlossing, of dan nou sy verlossingsplan. Ons gaan ook 'n paar ander onderwerpe aanpak en probeer verduidelik of 'n wedergebore Christen sy verlossing of sy redding kan verloor. Ons gaan verduidelik wat het beteken om 'n wedergebore Christen te wees, en ons gaan probeer verduidelik wat die Bybelse definisie van bekering is, dan nou onder andere. Ek dink ek het 1 of 2 van hulle nou vergeet, maar ek sal nie volgende week het vergeet het nie. Vanoggend wil ek 2 dinge bespreek, wil ek 2 dinge praat. Nummer 1, die Bybelse definisie van die evangelie van Christus en die sekerheid van jou verlossing. Dit beteken dat ons die rest van die punte volgende week sal aanpak, so dit gaan 'n mond vol wees, en ek het ook redelik waarom vanoggend te sê, so kom ons begin dan nou sommer dadelik. Maar voordat ek my preek begin, wil ek graag vir julle Marty Sampson se Instagram boodskap of Instagram post lees. Dis 'n boodskap wat ook nou alweer verwyder of gedelete is. Wie is Marty Sampson? Vir die van julle wat nie weet nie, dis 'n bekende worship muziekskrywer en sanger vir Hillsong Kerk. Wie is Hillsong? Soos julle weet, dis een van die grootste kerke in die wêreld. Dis 'n kerk wat 'n massiewe invloed op die Christelike gemeenskap het. Ek wil ook hê julle moet weet dat Marty Sampson hierdie spesifieke boodskap dan nou geplaas of gepost het 'n paar weke nadat Joshua Harris, 'n bekende Christelike skrywer of auteur, die Christelike geloof verwerp het. So luister asseblief mooi hoe Marty verduidelik hoe hy besig is om sy geloof te verloor. Hy sê, "Time for some real talk. I'm genuinely losing my faith and it doesn't even bother me. Like, what bothers me now is nothing. I am so happy now, so at peace with the world. It's crazy. This is a soapbox moment, so here I go. How many preachers fall? Many. No one talks about it. How many miracles happen? Not many. No one talks about it. Why is the Bible full of contradictions? No one talks about it. How can God be love, yet send 4 billion people to a place? All because they don't believe. No one talks about it. Christians can be the most judgmental people on the planet. They can also be some of the most beautiful and loving people. But it's just not for me. I am not in anymore. I want genuine truth. Not the I just believe it kind of truth. Science keeps piercing the truth of every religion. Lots of things help people change their lives, not just one version of God. I got so much more to say, but for me, I'm keeping it real. Unfollow me if you want.
I've never been about living my life for others. All I know is what's true to me right now. And Christianity just seems to me like another religion at this point. I could go on, but I won't. Love and forgive absolutely. Be kind absolutely. Be generous and do good to others absolutely. Some things are good, no matter what you believe. Let the rain fall, the sun will come up tomorrow. Nou, ons kan hierdie boodskap vat en sinnetjie vir sinnetjie uit mekaar trek en net wys hoe belaglik het regtig is, maar dit is nie regtig die punt vir vandag nie. Toe ek gehoor het van Joshua Harris wat die Christelike geloof verwerp en van Marty Sampson wat sy geloof verloor, het ek by myself gewonder, hoe is dit moontlik vir sogenaamde wedergebore Christene, Christene met 'n klomp volgelinge, Christene met 'n massiewe invloed op die Christene gemeenskap, om hulle rug op ons redder en verlosser, Jesus Christus te draai, en hulle geloof te verwerp en te verloor? Ek dink die antwoord is baie eenvoudig, hulle ken nie die evangelie van Jesus Christus nie, of hulle verstaan nie die evangelie van Jesus Christus nie, of hulle wil nie die Bybelse definisie van die goeie nuus van Christus verstaan of snap nie. Ek het een antwoord vir Christelike leiers of worship musiek leiers of sangers wat 'n massiewe invloed op ander mense het. Kerkleiers wat sê niemand praat oor die getal predikers wat wegval nie. Niemand praat oor menigte Bybelse teenstrydighede of dan nou contradictions nie. Niemand praat oor kontroversiële omstrede of moeilike verstaanbare tekste in die Bybel nie. My antwoord is net, waar was jy die afgelope paar jaar? Word wakker, ruik die koffie. Daar is geen verskoning om nou nog onkundig of onwetend te wees nie. Al jou genoemde punte is aangespreek, dis behandel en dit is beantwoord op menigte maniere. Ons kan 'n lang lys opstel oor hoekom Christelike leiers en gewone Christene, ek weet, dat is nie een ding soos gewone Christene, maar jy verstaan wat ek sê. Ons kan 'n lang lys gee oor Christene dan, nou, wat hulle rib op Christus draai, maar ek wil een rede konfronteer. Een groot aantal kerke is besig om 'n onbybelse, of dan nou in Engelse unbiblical Christus, 'n onbybelse evangelie en 'n onbybelse Christelike geloof aan miljoene sogenaamde Christene te verkoop. Sogenaamde Christene, ek gebruik die woord nie ligtelik nie, kom ek stel dit, as ek sê sogenaamd, dan weet ek wat die implikasie daarvan is, en so ek gebruik die woord. Hierdie onbybelse Christus, onbybelse evangelie en onbybelse Christelike geloof word verkoop aan miljoene sogenaamde Christene, Christene wat nie weet of die Bybel begin met Openbaring of Genesis nie. Nou, as jy gebombardeer word met 'n onbybelse Christus, 'n onbybelse evangelie en 'n onbybelse Christelike geloof, dan gaan jy 'n verkeerde en 'n verwringde siening van Jesus Christus, die evangelie en die Christelike geloof ontwikkel. Luister, as jy 'n verkeerde en 'n verwringde siening van Christus en die evangelie ontwikkel, dan gaan jy 'n verkeerde en 'n verwringde siening van God se plan van verlossing of dan 'n Godse verlossingsplan ontwikkel. Die ontwikkeling van 'n verkeerde en 'n verwringde siening van Godse plan van verlossing kan massiewe implikasies hê. En dit is hier waar ek offisieel my preek wil begin. Ek hou daarvan om oor eskatologie te praat en te spekuleer. Eskatologie, dis die studie van die laaste dinge. Okay, dit is baie interessant. Maar ek is mal oor wat ons noem soteriology. Griekse woord soteria, al wat het beteken is die studie van verlossing, study of salvation. Ek voel baie erg oor die evangelie van Christus. Ek voel baie erg oor Godse verlossingsplan. En het is nogal skokkend om te hoor hoeveel Christene nie weet wat die Bybelse definisie van die evangelie of Godse plan van verlossing is nie. En dit veroorsaak nou weer dat Christene onseker is in hulle verhouding met God. En dit veroorsaak dat hierdie Christene nie sekerheid het in hulle eie verlossing nie. As jy onseker is in jou verhouding met God, en as jy onsekerheid
as jy nie sekerheid het in jou verlossing, as jy nie sekerheid in jou verlossing het nie, dan gaan jy nie onbeskaamd, vrymoedig of dapper vir Christus en sy evangelie wees nie. Dis so maklik soos dit. Die andere probleem met 'n verkeerde en 'n verwringde siening in verband met die evangelie en Godse plan van verlossing is 'n valse siening van verlossing. Dit is baie ernstig, dis nie 'n grap nie. Daar is sogenaamde Christene wat rustig rondloop en sê hulle is Christene, maar die realiteit is dat hulle nie gered is nie en onder die toren of dan nou die reg in Engels van 'n heilige en 'n perfekte God staan. Dit is 'n baie onpopulêre idee in vandagse kerk, of dan nou in Engels die contemporary church. En al mag van julle wees, maar dit, wat met dit, wat nie saamstem met my hieroor, maar ek gee regtig te veel vir julle en julle sienings om, julle siele om stil te bly hieroor. Dis net so. Die doel is nie om vanoggend Dit sal gekruisig word volgende week, ek sien. Dit is my doel om vanoggend weer eens die Bybelse evangelie van Christus met julle te deel. En ek wil vir julle wys dat ons regtig waar sekerheid kan hê in ons verlossing in Christus Jesus. Maar voordat ek vir julle kan wys dat ons sekerheid kan hê in ons verlossing in Christus, moet ons seker maak, ons ken die Bybelse definisie van die evangelie. So, ek het dit al in die verlede gesê, ek sal dit weer sê, evangelie beteken goeie nuus. Okay? So as ons praat van die evangelie, dan praat ons van die goeie nuus van Jesus Christus. Die evangelie in die wyeer siening, of die wyeer aspek, of in Engels, the more broad sense, het te doen met die hele skrif. Okay? Dit het te doen met die eerste bladsye van Genesis tot en met die laaste bladsye van Openbaring. Dit het te doen met die gebeurtenisse vanaf die val van die mens in die tuin van Eden tot met die herstel van die mensdom tot sy oorspronklike posisie in die einde van Openbaring. Maar die evangelie in die meer nouer siening of aspek, weet die more narrow sense, het te doen met die goeie nuus van Christus Jesus, toe die tweede persoon van die Godheid die mensdom ingestap het, die mensdom aangeneem het, en vir ons die pad tot verlossing kom wys het, of dan die pad tot die kruis. Om te verstaan hoekom die evangelie goeie nuus is, het ons nodig om die implikasies en die nagevolge te verstaan in verband met die slegte nuus. Dit sal julle baie help om altyd te onthou dat die evangelie juis goeie nuus is, omdat daar baie slegte nuus ook betrokke is. Dit kan nie goeie nuus wees as daar nie slegte nuus is, anders is dit net nuus. Nou, God het vir die Israeliete die Ou Testament wet gegee in die dae toe Moses Israel uit Egipte gelei het op pad beloofde land. Ek neem aan julle weet dit. Nou, hierdie wet kan gesien word as God se perfekte standaard. En sonde kan gesien word as enige aksie, enige houding, en hoor hierso, enige natuur, of enige wese, of jou kernfondasie, your state of being, dit wat jy is. Okay? Sonde is enige aksie, enige natuur, en enige state of being, wat God se perfekte standaard oortree, transgress, of wat nie God se perfekte standaard bereik nie, you know, falling short of it. Dit is regtig nodig dat jy verstaan met wat se massiewe probleem ons sit. Vir jou om regtig te weet hoe groot probleem hierdie is, moet jy 'n akkurate definisie van sonde hê. So ek sal dit weer sê, sonde is enige aksie, houding of natuur, state of being, wat God se perfekte standaard oortree of nie bereik nie. It's missing the mark. Dis eintlik net 'n kort opsomming daarvan. Nou, al is dit moontlik om nie te sondig in aksie of in houding nie, dis al klaar iets wat heeltemal onmoontlik is, maar gaan maar net saam met my. Al kry jy dit reg om nie in aksie of in houding te sondig nie,
bly jy in jou wese, die wat jy is, jy bly vervuil. Dis so. Dit maak jou 'n sondaar tot binne in jou kernfondasie. Hoor hierso, ons is nie sondaars omdat ons sondig nie, maar ons sondig omdat ons sondaars is. Ons kom nie verby die probleem nie. Ek glo dis baie duidelik dat ons situasie totaal en al hopeloos is. Geen persoon kan die regverdige vereistes van die wet onderhou nie. Almal van ons het gesondig. Almal van ons is sondaars. Almal van ons verdien om gestraf te word. Almal van ons verdien die dood. Almal van ons verdien om afgeskei te word van die almagtige God van hemel en aarde, die bron van ware lewe. Romeine 3 vers 23 sê vir ons, almal het trouwens gesondig en nagelaat om eer aan God te gee. Vir ons om die straf te vermy wat ons so baie verdien, om die geestelike en ewige dood te vermy, om die scheiding van God te vermy, is dit nodig vir ons sonde om verwyder te word. Dit is nodig dat die prys vir ons sonde betaal moet word. Die verwydering van ons sonde kan net plaasvind deur die bloedoffer, of dan in Engels blood sacrifice, van 'n onskuldige lewe. Hebreërs 9:22 sê vir ons, sonder bloedvergieting vind geen vergifnis plaas nie. Nou, soos julle veronderstel is om teen hierdie tyd te weet, die evangelie van Christus gaan oor die kruisdood van Jesus. OK? Die dood van 'n onskuldige lewe as die sondeoffer om die vereistes van God se perfekte wet en standaard te vervul. Romeine 8 vers 3 tot 4 sê vir ons, dit waartoe die wet verswak deur ons sondige aard nie in staat was nie, het God gedoen deur sy eie seun, vanweë die sonde in die gestalte van 'n sondige mens te stuur, het hy die sonde in die mens veroordeel. Gevolglik kan ons voldoen aan die regseis van die wet, ons wat nie volgens ons sondige aard leef nie, maar volgens die gees. Wat Paulus vir ons sê hierso is, die wet kon nie sondaars vryspreek van die verdiende straf nie, en die wet kon nie sondaars regverdig maak nie. Okay? Paulus sê, die sondige korrupsie van die gevalle mensdom het gemaak dat die wet magteloos was om regverdigheid te produseer. Maar Paulus sê ook, God is almagtig en in staat om regverdigheid te produseer deur sy seun, die regverdige lam van God, te stuur om die vereistes van die wet te vervul. Hebreërs 10 vers 5 tot 10 sê vir ons, daarom sê hy met sy koms na die wêreld, dis Jesus, offerande en offergawe wou u nie hê nie, maar 'n liggaam het u vir my voorberei. Ja, brandoffers en sondoffers het u nie tevrede gestel nie. Toe het ek gesê, kyk, hier is ek om u wil te doen, o God. Dit is in die boekrol oor my geskryf. Eers sê hy hierbo, offerandes en offergawes en brandoffers en sondeoffers wou u nie hê en het u nie tevrede gestel nie. Dit is wat volgens die wet geoffer word. Dan sê hy, kyk, hier is ek om u wil te doen. Hy beëindig die eerste, sodat hy die tweede tot stand kan bring. Volgens sy wil is ons heilig gemaak deur die offer van die liggaam van Christus Jesus eens en vir altyd. Wat die skrywer van Hebreërs sê is, Jesus het Psalm 40 vers 6, 7 en 8 gekwoteer. Waaroor gaan dit? Dat God die offers geweier het van almal wat nie met 'n opregte hart geoffer het nie. Die skrywer sê, Jesus Christus het die ou herhalende offersysteem van die wet weggevat en 'n eenmalige offer van homself voorsien, met die resultaat dat ons heilig gemaak word en dat God se wil in die proses vervul is. Onder die Ou Testament wet was die offerandes en die offergawes jaar na jaar opgeoffer. Dit was 'n herinnering van mensdom se sonde en dit was 'n simbool van die komende offer van Christus Jesus homself. Hebreërs 10 vers 3 tot 4 sê, maar deur die offers word hulle nou jaarliks aan hulle sondes herinner, want die bloed van bulle en bokke kan onmoontlik sondes wegneem. Wat die skrywer van Hebreërs sê is, die Ou Testament offers kan nie sonde verwyder nie, en die konstante herhaling van die offers was 'n konstante herinnering
dat die offers nie sonde kan verwyder nie. Die skrywer sê die doel van die Ou Testament offers was om die Jode voor te berei en om verwagtend te wees vir die Messias se koms. Die skrywer sê die Ou Testament offers, die konstante bloedoffers, het die erns van sonde gewys en hierdie offers het ook God se heiligheid, sy geregtigheid en sy regverdigheid gewys. Toe Jesus gekruisig was, het die simbool van die Ou Testament offers 'n realiteit geword vir my en vir jou, die wat in hom glo. Hebreërs 10 vers 12 tot 18 sê, maar toe Jesus vir altyd een offer ter wille van sonde gebring het, het hy aan die regterhand van God gaan sit. Sedertien wag hy totdat sy vyande 'n voetbank vir sy voete gemaak word, want deur een offer het hy hulle wat heilig word vir altyd vervolmaak. Ook die Heilige Gees getuig teenoor ons, want nadat hy gesê het, dit is dan die verbond wat ek na julle daardie dag na julle sal sluit, sê die Here, ek sal my wette in hulle harte gee en dit op hulle verstand neerskryf, sê hy ook. Ek sal glad nie meer aan hulle sondes en aan hulle wettelose dade dink nie. Waar daar vergifnis hiervoor is, word 'n offer vir sondes nie meer gebring nie. Wat die skrywer sê is, Christus Jesus het die werk van versoening voltooi. En dit is regtig waar goeie nuus. Maar ons moet ook onthou, dat sonder Jesus se opstanding uit die dood, Jesus se offer nutteloos sou wees. Romeine 4:25 sê, hy is ter wille van ons oortredinge oorgelewer, gekruisig, en ter wille van ons regverdigmaking opgewek. Dames en here, as iemand vir julle vra, wat is die evangelie, moet asseblief nie sê, liewe Jesus het jou lief nie. Liewe Jesus het jou lief, doodreg. Maar 'n kragtige opsomming van die evangelie word gevind in 1 Korintiërs 15 vers 3 tot 6 wat sê, Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. En hy het aan Sefas, dit is nou Petrus, verskyn en toe aan die 12. Daarna het hy aan meer as 500 broers tegelijk verskyn, van wie die meeste nou nog leef, maar sommige nou al ontslaap het. Hulle is allemaal nou al dood. Ek stem 100% saam met die apostel Paulus sy woorde in Romeine 1 vers 16. En ek proklameer saam met Paulus, ek skaam my immers nie vir die evangelie nie, want dit is God se krag tot verlossing vir elkeen wat glo. Eerste vir die Jood, maar ook vir die Griek. Die evangelie is 'n sterk boodskap. Die evangelie is 'n duidelike boodskap. Die evangelie is 'n onbeskaamde boodskap. En hy wat verseker is in sy verhouding met God, sal die goeie nuus van Christus Jesus met 'n goddelike passie deel en uitleef. Nadat ons 'n Bybelse definisie van die evangelie het, kom ons praat so 'n bietjie oor die sekerheid van verlossing. Wie van julle glo in sekerheid van verlossing? Kan julle net julle hand opsteek? Wie seker van sy verlossing? Op en af. Eerstens, ek moet die krediet gee aan Dr. Kevin Smith van die South African Theological Seminary, want ek gebruik heel wat van sy materiaal om hierdie spesifieke deel van my preek by mekaar te sit. En as iemand hierdie ding nou op YouTube sit of so, dat ek moet look uit as ek dit nie sê nie. So. Nou, omdat sekere Christene nie regtig God se verlossingsplan ken nie, dis iets waaroor ons volgende week baie gaan praat, bly hulle onseker in hulle verhouding met God. En omdat hulle onseker is in hulle verhouding met God, het hulle geen sekerheid in hulle verlossing nie. Hulle wat nie God se plan van verlossing verstaan nie, hulle wat onseker is in God, hulle wat nie sekerheid het in hulle verlossing nie, hulle probeer ongelooflik hard om alles te doen wat God vereis, maar dit maak nie saak hoeveel moeite hulle insit nie. Hulle vind nie sekuriteit of vrede in hulle verhouding met God. Dit klink dit bekend? Al die ander gelowe waarvan ek weet, het sê, het is onmoontlik om seker te wees van jou verlossing. En dan kan ons nog volgende week ietsie daarover praat, so 'n bietjie van Islam en die Jehovah van getuies, dit is eintlik baie interessant.
Jy sal moet wacht tot die oordeelsdag, waar jou werke gemeet en geweeg gaan word om te bepaal of jy waardig is om die ewige lewe te ontvang. Die christelike geloof, aan die ander kant, leer ons iets helemaal anders. Ons kan seker wees van ons verlossing. Lees asseblief saam met my 1 Johannes 5 vers 11 tot 13. Dit sê, en dit is die getuienis, dat God die ewige lewe vir ons, wat het, gegee het, en die lewe, wat vir jou gegee is, is in sy seun. Wie die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie lewe nie. Dit het ek aan julle geskryf, sodat julle kan weet, dat julle die lewe het, julle wat in die naam van die seun van God glo. Nou die apostel Paulus, geef ons 3 stellings in vers 11, 12 en 13, wat die feit beklemtoon, dat ons met sekerheid kan weet, dat ons nou op hierdie oomblik gered is. In Johannes 5 vers 11 sê, en dit is die getuienis, dat God die ewige lewe vir ons gegee het. Die Griekse werkwoord ek gee, hier in vers 11, is wat ons noem, as ons in Engels praat, in the aorist tense. Dit is 'n vreeslike woord. Al wat het beteken is, die aksie van hierdie werkwoord ek gee, het in die verlede gebeur. Okay? Met alle woorde, die aorist tense vir die huidige vorm van I eat sal wees I ate, of I run sal wees I ran. Nie die land nie, maar jy weet, natloop. Met alle woorde, die aksie het in die verlede gebeur, dit is gedoen. Okay? Die Grieks beeld het so mooi uit, deur het in die aorist tense te sê, wat vir jou sê, dit is in die verlede, dit is gedoen. Ons ontvang hierdie ewige lewe nie later nie. Hierdie sekerheid van verlossing, ons ontvang dit nou. Ons ewige lewe begin nou. In Johannes 5 vers 12 sê, wie die seun het, het die lewe. Elke persoon wat in die seun van God glo, elke persoon wat Christus Jesus as hulle Here en hulle Redder aangeneem het, het die ewige lewe. Hierdie ewige lewe is nie net 'n huidige geskenk vir hier en nou nie, maar dit sal ook ons toekomstige erfporsie wees. Dan in Johannes 5 vers 13 sê, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Elkeen wat in Christus glo, kan met sekerheid weet in ons huidige dag dat hulle die geskenk van die ewige lewe ontvang het. Elkeen wat in Christus glo, hoef nie te wag vir die oordeelsdag om te weet hulle is gered nie. En dit is hoekom Christene wat verseker is in hulle verhouding met God, wat God se verlossingsplan ken, wat seker is in hulle eie verlossing, sterk staan in die evangelie, dapper is vir Christus en onbeskaamd is vir Jesus se opdrag in Matteus 28 vers 18 tot 20. Jy moet mooi luister, hierdie is nie die einde van hierdie preek nie. Ons het baie goed gesê waarvan baie mense stem mooi saam. Volgende week, ja, ons stop nou hierso, maar ons moet nog steeds verduidelik wat is God se plan van verlossing. Ons moet nog steeds verduidelik wat het beteken om wedergebore te wees. Ons moet verduidelik wat die Bybelse definisie van bekering is. Ek gaan verseker 'n paar spanners in die werke gooi volgende week. Van julle gaan saam met my saamstem, amen en halleluja al die pad. Maar ek glo van julle gaan vir pastoor Doopie besig hou hierdie week met 'n paar oproepe en hy gaan vir dit doodslaan. Maar dis dan se pret. Maar ek wil hier so afsluit met die evangelie. Dit klink so basies as ons elke keer daar deur gaan. Maar dan is dit so skokkend om as iemand vir jou vra en op die spot sit, wat is die evangelie? Dan hap jy bubbles. Dit is so 'n sterk boodskap. Dit is 'n bold testimony. En die feit dat ons kan weet ons is gered, as jy werklik waar Christus het, as jy 'n wedergebore Christen is, en ons gaan kyk volgende week, is ons.
dit gee my, dit gee my selfvertroue. Dit gee vir my 'n tipe, 'n goddelike pride, om te kan praat oor my Christus en my God. Wil julle nie saam met my staan nie, asseblief. Ja, saam met my staan, ja. Ja, ek gaan nie nou gebid kry nie, gaan ek. Abba Vader, ek wil vir u so baie dankie sê. Ek wil vir u dankie sê vir die evangelie. Ek wil vir u dankie sê vir die versekering wat u vir ons gee. Vir die sekerheid wat u vir ons gee, dat ons gered is. Here, u sê vir ons in Johannes 1:12, dat die wat Christus aangeneem het, die wat in sy naam glo, die het hy sy kinders gemaak. Ons word genoem kinders van die almagtige grote God. Ons is kinders van die almagtige Vader. Ek sê vir u dankie vir die sekerheid en die versekering wat u vir my gee. Ek sê vir u dankie vir die evangelie. Ek sê vir u dankie vir u seun. Ek sê vir u dankie vir u bloudruksplan wat tot vervulling gekom het. Ek sê vir die seun dankie vir u offer op die kruis. En ek sê vir die Heilige Gees vanoggend dankie dat u dit waar maak in my hart. Ek sê vir u dankie in Christus Jesus naam. Amen.